Kan hy weer wys. Kijk, ik kan my bietjie agter sit. Ja. Goeiemôre en welkom hier by Farmspace. So, hooidag en die hooidag is moontlik gemaak deur King Price PayAsYouFarm. Ons sê baie dankie vir hulle en dan sê ek dankie vir Balerresies en dan ook die kerk hier in Parys wat vir ons die kos verskaf. Ondersteun asseblief jou gemeenskap, ondersteun jou mense. Hulle het 'n fantastiese kos, hulle is voorberei en hulle is reg vir jou en hulle is aan die ander kant van die tent, aan die ander kant van die kroeg. Jy kan ook die kroeg is al van 10 uur af oop wees. Ons gee mense net 'n bietjie kans dat jy nie te vroeg begin nie. So kry eers jou koffie voor jy vir jou 'n biertjie kry. Dan kan ons gaan. Jy kan glase koop. Ons sal vir jou 'n bietjie later meer ander gee. Jy koop vir jou glas en jy kuier op die huis. En ons sê vir Baro baie dankie om dit vir ons moontlik te maak. So my volgende gesprek praat ek bietjie met Timo van 'n vyfer. Hy is van CLAAS en ons gaan bietjie gesels oor die CLAAS homself, hulle produk, hulle diens en dan ook wat hulle hier maak en wat jy kan verwag van die honderde maatskappy. Timo, môre? Nee, wat kan jy klaar, dankie. Mooi. Timo, ons het al 'n paar ons ken ons al lank pad staan, ons ken mekaar. Of die mense wat jy nie ken nie, wat is jou rol daar by CLAAS? Okay, so vir mense wat my nie ken nie, ek is nou vir so 'n paar jaar al by Kempton Agri. Ek is 'n area bestuurder by hulle. My area is in die noorde van Gauteng af op boontoe Limpopo, dele van Noordwes en Mpumalanga. So ek ondersteun my handelaars daar. Ons het hierso in hierdie area, Brains Equipment is ons handelaar hierso op Parys, ons het area bestuurder hierso, ouens in die Kaap en dan in die Suid-Vrystaat wêreld ook. Okay, so as enige probleme is of vragtes is, dan weet ons wie is die man wat ek eers te bel. Ja, dit sou verkieslik moet dit eers deur die handelaar gaan, maar gewoonlik ons skrum jy 'n boer direk te help. Ja, definitief. Nee, maar julle is daar om julle boere te ondersteun, om daar te wees, so kom julle hier is. Julle missie so dag en julle wys ook altyd wat julle het, wat julle kan doen en hoe julle dinge doen. Julle het ook al die prysie 2 keer weggestap, die Balerresies prysies hier in Parys. Julle is 'n trotse wenner van hierdie dag. Ja, dit is vir ons die groot ding. Ons kom om ons hoe sê hulle ons wil weer kom koninkraai hierso. Ons hou maar sterk duim vas nou met die reëls wat so 'n bietjie verander het. Gaan dit baie interessant wees. So ons gaan definitief probeer om weer met die trofeetjie weg te stap vandag. Maar ja, aan die Kempton kant en selfs aan die CLAAS kant soos wat jy nou gesê het met ons kliëntediens. CLAAS is 'n familiemaatskappy, Kempton is 'n familiemaatskappy. So ons wil baie direk betrokke wees ook met die boere as ons kan. Jy weet help waar ons kan met ons handelaars. Reg oor die land, meeste van hulle is ook familiebesighede. Jy weet selfs Baro wat vandag hier is ook 'n handelaar van ons daar in Brits, Marble Hall en Middelburg. So dis lekker om weer so 'n boeredag te hê, al die ouens te sien, bekende gesigte en kompetisie is gesond. Ja, kompetisie is altyd goed in die mark en dis lekker om te sien wat die ander ouens doen. Ek gaan 'n bietjie stop hier gepraat van die instel. So natuurlik hierdie al by die reëls gaan dit is belangriker hoe swaar jou bal is. Dis bietjie iets anders. Hoe swaar jou bal is, dit nogal en dan die spoed wat jy doen tel aansienlik minder. Hoe lank het dit julle vat? Dit is bietjie iets anders gewees om hom in te stel. Kyk, gistermiddag toe ons klaar ingestel het, toe sien ek ons het 7 bale gedoen. So ons het basies 7 bale gehad om daai ding op 270 kg te kry. Ons het nie 100% daarby uitgekom nie, maar dit is definitief 'n challenge want ons eerste bal wat ons gemaak het was 380 kg. En die gras is nat en die kondisies verander. Nou gaan ons grasbal wat al vir 2 dae staan, bietjie droër is. So dit is regtig vandag gaan wys wat se fabrikaat ken sy bale. So van baie van die ouens, dis die hele span wat betrek, dis nie net die ouer ry nie, dis nie net die produk nie, dit is die hele span se bydrae. Is in die veld voor die tyd en beplanning wat van wys wie koninkraai soos jy gesê het. Nee, verseker en ek dink hoe die reëls nou gestruktureer is, gee dit selfs vir die kleiner ouens ook 'n kans om baie goed te doen in hierdie dag en self te wen. Ek dink obviously sal ek wil sê ons gaan wen vandag, maar hy's oop. Enigiemand kan wen vandag. Ek kan nie vir jou sê wie gaan die definitiewe wenner wees, behalwe nou ons. Baie dankie vir jou tyd. Lekker gesels. Dankie vir die wonderlike werk wat doen oor ons maak ry sien ek as ou CLAAS implement weer so in Ermelo wêreld ry en ek dink julle wys julle staan in die land en ek dink dit kom maar van goeie diens af. Ja, baie dankie Timo, ons waardeer.
Goed mense, as jy nie weet nie, ons gaan ons 'n paar van die manne vasgryp vir onderhoude. As jy nou net hier aangekom het, ons sê vir jou baie welkom. Ons glo hierdie gaan 'n wonderlike dag wees. Geniet die dag saam met ons. Ons program het met 'n uur aangeskuif. Dit is as gevolg van meeste van die boere wat nog inry. Ons wil seker maak dat almal daar 'n kans kry om deur te loop, bietjie te kyk, bietjie te beloer en dan ook die dag saam met ons te geniet. Kry vir jou koffie daar by die kerk. Hulle het trots hierso saam met ons om die dag met ons te deel. Hulle doen ons kos en ons koffie en dan hier van 10 uur af kan jy vir jou 'n glasie koop en dan kom by die kroeg volmaak. Die badkamers, by New Holland is daar 2 wit badkamers, baie mooi, baie netjies en dan die blou badkamers net agter as ek Ferguson. Lekker badkamers wat jy kan gebruik, so as jy nie weet nie, kom vra en hoop jy geniet die dag saam met ons. Isabel, speel vir ons 'n liedjie. Dankie. Shop is meneer. Is dit